Hey, so ja, ons sien baie uit daarna en ek glo die luisteraars sien ook baie uit daarna om te luister na jou gediggie. So as net wanneer jy reg is, kan jy maar wegspring en vir ons jou gediggie lees. Papa se verjaarsdag. Ek weet papa is bietjie swak, maar ek sal nog steeds papa se rug krap. Ek weet papa voel nie lekker, maar ek bring vir jou crackers. Ek sal vir papa vir ewig liefde gee, al is dit net met 'n bietjie tee. Ek hoop papa word gesond, dan hardloop ons weer lekker rond. Papa is nou 50 jaar oud, maar daar is geen fout. Papa moet 'n lekker dag hê en vir ons al papa se wense sê. Ek weet dit gaan bietjie rof, maar dis daai laaste stukkie aanhou wat nie sal ontplof. Papa kyk baie mooi na ons, want ons het nooit 'n frons. Ek weet papa sal aanhou veg, al gaan dit bietjie sleg. Dis al wat ek het om te sê. Nou moet papa 'n lekker partytjie hê. Ah, oh, Santé, well done. Ja, dit was fantasties geweest. Dit was 'n beautiful gedig geweest. Dankie. Jy het hom gister vir my so vinnig gelees, maar kyk, hy was nou nog mooier geweest as wat dit gister was. Well done. En weer eens baie dankie dat jy ingekom het en daai met ons gedeel het. En ja, ek wil graag by die luisteraars hoor, wat dink julle van Santé se gedig? Ek en Johan, ek dink ons is hierso van die mening dat dit is 'n baie baie mooi gedig. Ons mal daaroor gewees. Santé, baie dankie. En ja, hopelik in die toekoms sien ons weer vir jou hierso met jou gedigte. Ons hoop jy hou aan om gedigte te skryf in die toekoms. En ons sal baie graag weer van jou gedigte wil hoor in die toekoms as jy nie omgee nie. Dis fyn, ek sal. Dis sy, ja. Hou aan skryf en een van die dae kry jy vir jou boek publishing en dan dan gee jy sommer 'n lekker boek uit vol gedigte. Santé sê mes daar 'n spesiale boodskapie vir jou iemand stuur voordat ons tot sien sê vir jou. Ja, ek wil net baie geluk sê vir my pa vir sy 50ste verjaarsdag en hoopelik word hy gou gesond. Ah, dankie. En jou pa se naam is? Wynand, as jy luister daar buite, happy birthday. Ons hoop jy geniet jou 50ste verjaarsdag en jy het een uitmuntende kind hierso wat baie talent het en ja, Santé, baie dankie. Baie dankie vir die geskenk. Daar sê nou maar toe. Ons gaan aan met die musiek. Ons is nou weer by julle en ons